Laat die woorden van mijn mond en die oordenking van mijn hart wel behagelijk wees voor u aangezig, o Heere, mijn rots en mijn verlosser. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God, die Vader en die Heer Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Ek gaan aan die voorhou Psalm 42, soos 'n hert in dorre streke, skreeu en dors na die genot, van die helder waterbeke, skreeu my siel na u, o God. Ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron, wanneer ek sal na swerftog en benouing, God weer sien, in klaar aanskouing. En dan vers 3, o my siel, waarom onrustig, en wat buig jy jou in my? Waarom in Gods lof onlustig, as die vijand jou bestry? Menigmaal het hy jou druk, laat verwissel in geluk. Hoop op God, in hom weer rustig, in sy lof sal ek my verlustig. Ons gaan ons geloof bely, en dit in die hand van die apostoliese geloofsbelydenis. Ons bely as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en in 'n ewige lewe. Amen. Ek wil aan die voorhou skrifbereiding 17-2 as 'n antwoord op ons belydenis van ons geloof, skrifbereiding 17-2 vers 1, 2 en 3. Ek gaan net vir die vers 1 voorhou. Ek loof u Vader, groot van mag, dat u die dinge diep en swaar vir wêreldwyse onbekend aan kindertjies wou openbaar. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. Die Here het sy wet vir ons gegee in Eksodus hoofstuk 20. 40 jaar later herinner Moses die volk weer van die wet van die Here wat hy gegee het op Horeb. En ons gaan Deuteronomium hoofstuk 5 gaan ons dan hierdie herinnering aan wat God in Eksodus 20 gesê het, gaan ek aan u voorhou. Die wet, geen een van ons kon bly by die wet nie. Die wet toon vir ons die sonde aan, die evangelie gee vir ons die oplossing, dat Christus ter wille van ons sondes deurboor is. God skenk aan ons, op grond van die versoening wat Christus bewerk het, deur die werking van sy Heilige Gees, 'n nuwe hart in ons binneste, hy haal die hart van klip uit, hy gee aan ons 'n vleeshart, en hierdie nuwe hart wat hy aan ons gee, dra die begeerte om God se wet te doen. Nie om salig te word nie, want ons het nou al reeds gehoor, dat die wet kan nie saligheid gee nie. Ons wil God se gebooie gehoorsaam, nie om saligheid te verkry nie, maar omdat ons salig is deur die evangelie van Jesus Christus. Jesus het gesê, as julle my lief het, hou my gebooie. Dis dan die reël van ons dankbaarheidslewe. Hoor die reël van ons dankbaarheidslewe. Deuteronomium hoofstuk 5 vanaf vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie.
Onderhou die Sabbatdag dat je dit heilig, soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dagen moet je arbeid en al jou werk doen, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter, of jou dienstkneg, of jou dienstmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Sodat jou dienstkneg en jou dienstmaagd kan rus soos jy. En jy moet daarom dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was, en die Heere jou God jou daar vandaan uitgelei het, deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word, wat die Heere jou God, en dat het met jou goed mag gaan in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. In reaksie op die wet van die Here, nadat God ons dan 'n nuwe hart gegee het, is ons nog steeds nie volmaak nie. Soos die apostel Paulus sê, ons jaag daarna asof ons dit kan gryp. Ons jaag agter volmaaktheid aan. Maar soos Jakobus ook sê, ons almal struikel dikwels. Daarom het ons nodig om ons sonde teenoor die Here te bely. En God leer ons dat hy getrou en regverdig is om ons die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. Daarom bely ons ons sonde deur Psalm 130, die eerste en ook die tweede verse. Uit dieptes gans verlore, van redding ver vandaan, waar hoop se laaste spore in wanhoop my vergaan. Uit diep van donker nagte roep ek, o Heere, hoor, en laat my jammer klagte tog opklim in u oor. As u, o Heer, die sonde na reg wou gade slaan, wie sou een enkele stonde voor u, o Heer, bestaan? Maar nee, daar is vergewing altyd by u gewees. Daarom word u met bewing reg kinderlik gevrees. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank u dat u aan ons die versekering gee dat u ons liefhet. U het daar die sekerheid aan ons kom gee deur u seun te stuur om as 'n losprys vir ons sonde, die straf vir ons sonde te dra, ter wille van ons geregtigheid opgewek te word uit die dood. Christus het die dood oorwin. U, o Vader, het hom laat opvaar in die hemel en aan die regterhand laat sit, vanwaar hy dan as die regter van hemel en aarde weer sal terugkeer om die lewendes en die dooies te oordeel. Christus het dan ook van u, o Vader, die belofte van die Heilige Gees ontvang en die Heilige Gees vir ons uitgestort. En ons dank u dat u, o Gees van God, die ander trooster is om ons te troos, om ons te vermaan, om by ons te wees en in ons te wees. Ons dank u Vader, Seun en Heilige Gees, God drie-enig wat ons liefhet. Here, deur u werk van versoening kan ons u lief hê omdat u ons eers lief gehad het. Ons wil vra Here dat u met ons sal wees omdat ons niks kan doen sonder u nie. U is ons skepper. U is ons bewaarder. U is die een wat ons onderhou. Ons wil vra Here dat u vir ons ryklik sal seën deur die aanhoor van u woord en die verklaring van u woord. Ons bid dat u verheerlik sal word. Voorsien vir ons in ons tydelike en ons ewige behoeftes. Ons bid vir ons regering dat ons 'n stil en rustige lewe in alle godsvrug mag lei. Ons bid Here dat u hulle duidelik hulle verantwoordelikheid sal laat besef, dat hulle eendag voor u rekenskap sal moet gee hoe hulle u koninkryk bestuur het. Here, want ons weet dat die aarde en die volheid daarvan behoort aan die Here. U het hulle as dienskneg van uself aangestel
en u sal van hulle rekenskap eis wanneer u terugkeer. Ons bid, Hemelse Vader, dat u in hulle harte sal werk, dat daar ruimte vir die kerk en vir die kerkse aktiwiteite sal wees, vir die uitleef van ons christelike geloof in die werksplek, daar op die markplein, Here, dat u naam verheerlik word en die koninkryk uitgebou word. Hierdie dinge vra ons nie omdat ons het verdien nie, maar enkel alleen uit die genade. In Jesus naam, amen. Ons skriflesing kom uit Matteus hoofstuk 26, Matteus 26 vanaf vers 26 tot en met vers 30. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink allemaal daaruit. Want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot vergifnis van sondes. Maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug van die wijnstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek dit met julle niet sal drink in die koninkryk van my Vader. En nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan na die Olijfberg. En dan ook Romeine 6 vers 1 tot 4. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Ons teks sal ons hele geleese gedeelte wees. Ons tema is, God gee op grond van sy woord tastbare tekens om die evangelie te kommunikeer en om ons geloof te versterk. God gee op grond van sy woord tastbare tekens om die evangelie te kommunikeer en om ons geloof te versterk. Ek wil ook in die voorhou Sondag 25 van die Heidelbergse Katechismus, vraag en antwoord 65, terwyl ons slegs deur die geloof deel aan Christus en al sy weldade kry, waar kom so geloof vandaan? Antwoord, die Heilige Gees werk dit in ons harte deur die verkondiging van die Heilige Evangelie en versterk dit deur die gebruik van die sakramente. Vraag en antwoord 66, wat is sakramente? Antwoord, dit is heilige, sigbare tekens en seels wat God ingestel het om ons deur die gebruik daarvan die belofte van die evangelie nog beter te laat verstaan en dit te beseel. Hierdie belofte is dat God vanweë die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Vraag en antwoord 76. Is die woord en die sakramente albei daarvoor bestem om ons geloof op die offer van Christus wat aan die kruis as die enigste grond vir ons saligheid te wys? Antwoord, ja, seker, want die Heilige Gees leer ons in die evangelie en verseker ons deur die sakramente dat ons volle saligheid op die enige offer van Christus rus wat aan die kruis vir ons volbring is. Vraag en antwoord 68. Hoeveel sakramente het Christus in die nuwe verbond of testament ingestel? Antwoord 2, naamlik die heilige doop en die heilige nagmaal. Wanneer iemand vir 'n operasie gaan, dan sê ons dat daardie persoon gaan onder die mes. En die rede daarvoor is dat die mes een van die belangrikste gereedskapstukke is wat 'n chirurg het. Sodoende is daar ook verskeie ander werke wat mense doen, arbeid wat mense verrig, unieke dinge wat mense doen en hulle gebruik daarvoor hulle instrumente. En sodoende is die instrument van die kunstenaar wat beeldhou
beeldhouwerk doen, die beitel en die hamer. Die kunstenaar wat skilder is die verfkwas en die ink. Vir die moeder wat huishouding het, is daar instrumente waarmee sy werk om die huishouding aan die gang te hou, die stoof, die oond, die wasmasjien. Vir die persoon wat binnen in 'n kantoor werk, vir daar die persoon is die rekenaar en die kopieermasjien, die drukker. En so het elkeen, elke werk het sy instrumente waarmee gewerk word. Die middel wat God bepaal het om die werk van geloof of om geloof te skep is sy woord. Die middel wat God gekies het om geloof te skep in die hart van die mens is sy woord. En ons gaan kyk vandag na die rol wat die woord van God speel in die skep van geloof in die harte van die uitverkorenes. Ook die rol wat die woord skep, of die rol wat die woord speel ook in die versterking van die geloof wat God geskep het. En ook die rol wat die sakramente speel om die geloof wat God geskep het te versterk. Kom ons kyk dan nou eerste na die woord van God as die middel wat gebruik word om geloof te skep. Ons sien dit duidelik in Romeine hoofstuk 10 vanaf vers 13 tot 17. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Maar hulle was nie almal gehoorsaam aan die evangelie nie, want Jesaja het gesê, Here, wie het ons prediking geglo? Die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. So watter middel gebruik God om geloof in die hart van die mens te skep? Sy woord. Dit herinner ons aan Genesis hoofstuk 1 by die skepping van die hemel en die aarde. En God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En God het gesê, laat die aarde voortbring, en God het gesê, laat ons mense maak. Ons sien, God spreek sy woord, en hy het geskep. En God spreek sy woord, en hy herskep in die mens, wat deur Adam in die sondeval verlore is. God skep in ons harte geloof deur sy woord. Hy skep ons as 'n nuwe skepsel. En deur die skrif sien ons dat daar die stryd is van die sielevyand om die woord van God teë te staan. In die tuin van Eden het die slang aan Eva gesê, het God werklik gesê? Twyfel gesaai in die woord van God. Ons lees in die wildernis dat Moses aan die volk die woord van die Here bekend gemaak het en dat daar rebelle opgestaan het en gesê het, die Here spreek nie net met jou nie, maar die Here spreek ook met ons. Dit was om die woord van God te ondermyn. God het hulle deur sy oordeel met hulle afgereken. God het sy woord deur die profete gespreek, maar daar was konstant valse profete wat gekom het en in die naam van die Here gekom het en gesê het, so sê die Here. En dis juist om die woord van God te ondermyn, want daar is 'n sielevyand wat die woord van God wil ondermyn. Want God skep deur sy woord geloof in die harte van mense. God se woord is kosbaar. En God se woord is kragtig. En die duivel weet watter krag God se woord het. Daarom is daar 'n konstante bombardering
ook in die tijd waarin ons leef vandaag tegen die woord van God. Daar wordt druk geplaatst op kerken om andere dingen te doen als om die woord van God zuiver te verkondigen. Allerhande opvoerings, allerhande alternatieven, zodat die woord van God niet verkondigd moet worden. En ons moet waak tegen hier die indringing van andere dingen en dat ons aandacht afgetrek wordt van Godse woord. En dit kan baie edele motieve wees. Dit kan dinge wees wat baie edel lyk op die oog af. In die tydperk van die apostels is hulle genader en gesê dat wel in die bediening van die tafels is daar arme weduwees wat oor die hoof gesien is. Die Grieks sprekende weduwees. En die probleem is aan die voete van die apostels gelê. Hulle moet iets doen daaromtrent. En so, dit is iets wat dalk diep kan raak aan die apostels, omdat dit baie emotioneel van aard is. Arme, ou weduwees wat nie gehelp is nie. Wat oor die hoof gesien is. Wat letterlik niks het om te eet nie. En nou moet die apostels iets doen daaromtrent. Maar in plaas daarvan om in hierdie saak verstrengeld te word, gee hulle hierdie opdrag dat daar uitgekyk moet word na 7 manne vol van die Heilige Gees en dat hulle gekies moes word vir hierdie werk. Want, sê die apostels, ons moet bly by die prediking van die woord en by gebed, sodat hulle aandag nie afgetrek word deur so iets nie, en die saak het baie edel gelyk, dit lyk asof hierdie saak baie meriete het, waarby die apostels betrokke moet raak. Die apostels het gesê, nee, hulle sal bly by die prediking van die woord en by gebed, en die diakens is aangestel, en hulle het hierdie geweldige belangrike werk oorgeneem, en dit is hulle verantwoordelikheid gewees. Kan jy sien wat 'n prioriteit stel die apostels aan die prediking van die woord van God? Daarom is het nodig dat ons as kerk 'n hoë prioriteit sal gee aan die prediking van die woord van God. God sal sy uitverkorenes red deur sy woord. Maar die argument is dat wel as God voor die grondlegging van die wêreld sy uitverkorenes dan weet wie sy uitverkorenes is, hy het hulle gekies voor die grondlegging van die wêreld. Waarom dan nog enigszins preek? As God dan voor die grondlegging van die wêreld sy uitverkorenes gekies het, waarom evangelisasiewerk doen? Waarom die hand uitsteek en uitreik na ander mense buitekant die gemeente? Waarom met my buurman, waarom met die mense by die werk, waarom nooi ons mense uit om saam met ons kerk toe te kom? Hoekom moet ons sulke dinge doen as God dan sy uitverkorenes het? Want God het bepaal dat hy deur die prediking van die woord die uitverkorenes sal red. Dat hy 'n nuwe skepsel van hulle sal maak deur die prediking van die woord. Dat hy geloof in hulle harte sal skep, om dan dit wat hy vir hulle gedoen het, te kan omhels, Christus en al sy weldade. Daarom is het belangrik om die woord te preek. En ons weet nie wie sal reageer nie. Ons weet nie wie hulle is nie. Daarom is het nodig om, soos wat Christus gesê het, aan my is gegee al die mag in hemel en op aarde, gaan daarom heen en maak die mense my disippels. So die teiken van die duivel is om die woord van God te ondermyn, en in die kerk stry en stoei ons om prioriteit te behou by die prediking van die woord, en asof dit nie genoeg is nie,
is die meerderheid van theologen bezig om die uitspraken van die Bijbel te kritiseren als onbetrouwbaar en dat daar verskeie besware ingebring word. En wat hartseer is, is dat bykans al hier die besware is daar al reeds antwoorde voor. Maar het is juist dat daar soveel vijandige gesindheid in die kerk is, bedoelende dan in die Christendom is, net soos wat daar onder Israël die grootste strijd en teekanting van binnen die volk van die Here gekom het. Nie so seer van buiten nie, maar van binnen die volk van die Here. Daarom is het noodzakelijk om die prioriteit van die prediking van die woord in die kerk te hou, sowel as huisgodsdienst. In die huisgodsdienst moet die prediking van die woord dan die voorrang hê. Deuteronomium hoofstuk 6 vers 6 tot 9 en let mooi, dit is, ons het vanmôre die wet aangehoor vanuit Deuteronomium hoofstuk 5 en dan in hoofstuk 6 lê Moses die klem en hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet jou in jou hart wees. En jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. Ons moet die woord van die Here in ons kinders leer. Daarom is het belangrik dat ons aandag nie weggetrek word van allerhande ander dinge, maar dat ons prioriteit sal wees om ons kinders die woord van die Here te leer. Hulle moet constant onder die prediking van Godse woord wees. Elke geleentheid moet ons neem om die woord aan hulle oor te dra, om dit aan hulle te verklaar, om dit aan hulle te verduidelik. En nou by die skep van die woord is daar ook een middel wat God dan daar gestel het om die geloof te versterk. Die woord, die geloof wat hy geskep het deur die woord, versterk hy ook deur die prediking van die woord, maar ook deur die sakramente. Vraag en antwoord 65, terwyl ons slegs deur die geloof deel aan Christus en al sy welde kry, waar kom so 'n geloof dan vandaan? Antwoord, die Heilige Gees werk dit in ons harte deur die verkondiging van die Heilige Evangelie en versterk dit deur die gebruik van die Heilige Sakramente. So, God versterk dan ons geloof deur die sakramente. En dit bring vir ons by die vraag, ons het twee sakramente, Ou Testament het twee sakramente gehad, wat was die twee sakramente van die Ou Testament? Die een was die Pascha en die ander een was die besnijdenis gewees. In die Nuwe Testament het ons ook twee sakramente, namelijk die doop en die nagmaal. En nou is die vraag, as sakramente gegee is vir die versterking van die geloof, 'n kind wat dan tot ten doop gebring word, het dan geen geloof nie. Hoe kan daar die geloof versterk word? Sommige gebruik die argument van Johannes die Doper, Lukas hoofstuk 1, om te toon dat Lukas vir ons skryf dat Johannes die doper van die moederskoot af vervul is met die Heilige Gees. Lukas 1 vers 15, en wyn en sterk drank sal hy nooit drink nie, en hy sal vervul word met die Heilige Gees van die skoot van sy moeder af. So die aard van die belofte, daarin kan ons verstaan dat hierdie 'n uitsonderlike gebeurtenis is. 'N duidelike kenteken dat hy deur God geroep is vir 'n baie groot taak
'n baie belangrike taak om die weg van die Messias voor te berei. En die teken daarvan sal wees iets uitsonderlik. Hy sal van die geboorte, van sy geboorte af, sal hy in die skoot van sy moeder alreeds met die Heilige Gees vervul wees. So dit beteken iets uitsonderlik. En dit is ongelukkig dat mense die uitsondering die reël maak. Want ons lees en dit wat ons dan sien in die skrif, dat God sy woord gebruik en die prediking van sy woord gebruik om dan die uitverkorenes te red. En God maak aan die uitverkorenes in verskillende tye van hulle lewe, soos wat ons in die Dordtse leerreëls dit ook leer, verskillende tye van hulle lewe maak God dan die uitverkiesing van sy uitverkorenes aan hulle bekend. En so die norm het dan geword om hierdie vraag, hierdie moeilike vraag dan vir die kinders wat in doop gebring word, om die geloof dan te versterk terwyl hulle geen geloof het nie, klink soos 'n botsing van belange, klink soos 'n botsing van lering. En so hierdie uitsondering het 'n reël geword om die vraag, die moeilike vraag dan te beantwoord. Maar jy sien, ons het nie nodig om dit op so 'n wyse te beantwoord nie. Want God het die tekens van die Ou Testament, die sakramente wat hy gegee het in die Ou Testament, het hy self gesê dat die kind wat dan die verbondskind moet op die 8ste dag besny word. En God het daar die tekens gegee vir dieselfde rede waarom hy die tekens in die nuwe verbond gegee het. En so die oplossing lê nie geleë daarin dat ons moet kyk vir die geloof voordat die kind gebore is of by geboorte nie. Want juis die geboorte van die kind, indien die kind dan as salig gebore sou word, dan is daar die reiniging van Christus alreeds toegepas in die hart van die kind, in die skoot van sy moeder. Waarom doop ons kinders dan? Wat sê ons doopformulier is die betekenis van die water? En ons doopformulier sê dat die doop, die water, dui die vuilheid van die toestand waarin die kind gebore is, naamlik in sonde ontvang en gebore. Jy sien die gee van die doop as 'n versterking van die geloof, is die geloof wat toekomstig vir die kind is. Vir die persone wat dan tot geloof kom, terwyl die evangelie aan hulle verkondig is, soos wat ons sien in die boek Handelinge, en ook wanneer daar uitreike gehou word aan mense wat nog nie die evangelie gehoor het nie, vir hulle wat dan as volwassenes tot geloof kom, aan hulle word die teken gegee, maar hierdie teken kom hulle toe en ook hulle kinders. Martin Luther, die groot hervormer, het wanneer hy in stryd was, in vertwyfeling oor sy verhouding met God en sy geloof, het hy gesê, het hy geweldige troos geput uit die gedagte, omdat ek gedoop is. Want wat toon hierdie woorde van die doop in Handelinge hoofstuk 2 vir ons aan? Dieselfde as wat die woorde van die besnydenis in Genesis hoofstuk 17 vir ons aandui. God sê aan Abraham, om vir jou 'n God te wees en jou nageslag na jou. Petrus op die Pinksterdag, Handelinge hoofstuk 2, hierdie belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, wat die Here onsse God na hom sal roep. Hierdie teken kom julle toe en julle kinders. En dis op 'n geloof wat dan
Een toekomstige geloof, geloof wat het opdui. Betekent dit dat alle kinders wat gedoop word, dan tot geloof kom en dat hulle doop en die herinnering daaraan van hulle doop vir die versterking van hulle geloof is? Nee. Dis ook dieselfde met die besnijdenis. Het is allemaal wat besny is, wat die teken van die verbond ontvang het, wat die oud-testamentiese sakrament ontvang het, is hulle automaties gesien as salig? Nee, Jakob het ek lief gehad en Esau het ek gehad, hoor ons vanuit die woord van die Here. Ons sien dat God sy volk uit Egipteland uitgelei het, die volk Israël, en hy het hulle deur die Rooi See gelei en hulle in die wildernis gebring. Maar dan hoor ons dat God sê van sy volk, ek sweer by myself dat hulle in my rus nie sal ingaan nie. En hy het die ongelowiges in die woestyn omgebring. Grootste deel van die volk van God was ongelowig. Ook in die tyd van Elia, het Elia gesê, ek het alleen agtergebly, ek het alleen oorgebly. Die Here het gesê, ek het 7000 laat oorbly wat die knie nie voor Baal gebuig het nie. Godse volk, maar slechts 7000 ware gelowiges. So met ander woorde, die ontvangs van die teken van die verbond is nie automaties saligheid nie. Daarom moet ons met ons hele hart verbondsautomatisme verwerp. Maar God wil die geloof van sy uitverkorenes versterk, omdat die teken van die verbond, die nuwe verbond, om vir jou en jou nageslag na jou, 'n God te wees, vertroosting wees, en iets om aan vast te hou, 'n teken wat ons kan sien, wat ons kan tas, wat ons geloof versterk. En omdat ons so individualisties ingestel is, gaan dit baie keer net om te sien, maar ek kan nie onthou, ek het nie daar die ervaring gehad van my doop nie. Maar so 'n teken is nie net individualisties nie, maar is ook gesamentlik binne in die volk van God. Dit word gesien deur ander mense, net soos wat die besnijdenis beskou is deur andere wat en die vader en die moeder daar die kind herinner aan die dag van besnijdenis. En ons as vaders en moeders wat ons kinders in die verbond groot maak, hulle herinner aan hulle doop, wat sê dat God nie net die God van die vader en die moeder wil wees nie, maar ook die God van die kinders. Ons moet dit voortdurend by hulle inskerp. En wanneer ons opgroei, wanneer ons as volwassenes terugdink, ons net soos Luther dalk in 'n stryd van vertwyfeling is, word ons herinner aan ons doop, waar God sê, ek wil jou God wees, en dit dien tot versterking van die geloof. Nog 'n moeilike vraag is, maar kinders het deel gehad aan die oud-testamentiese teken van die verbond van die Pasga. Waarom het kinders in die Nuwe Testamentiese tyd nie deel aan die teken van die verbond van die nagmaal nie? Daarby moet ons sê dat die teken van die verbond van die nagmaal het 'n baie groot waarskuwing. Daardie waarskuwing is om nie op 'n onwaardige wyse te eet en te drink van die tafel van die Here nie. En dit is in versigtigheid wat ons dan na die tafel van die Here gaan en daar 'n tyd van voorbereiding is vir ons lidmate. Daarom word u by voor elke nagmaal besoek of u word deur u ouderling gekontak
om dan zeker te maken dat ons lidmate niet op een roekeloze en op onwaardige wijze naar die tafel kom nie. En is bloot uit voorzichtigheid dat ons dan ons kinders vir een tyd lang weerhou om nie naar die tafel van die Here te kom nie. So dit is omdat ons die vermaning tot voorzichtigheid baie ernstig opneem. Ons het nodig om na hierdie moeilike vraag te kyk en ons het nodig om die antwoorde te hê vir hierdie moeilike vraag. Die tekens is om na Christus te kyk, om Christus sentraal te laat staan. Daarom mag ons nie hierdie gebeurtenisse, die gebeurtenis as sulks, as die middelpunt, daar stel, om dit so belangrik te maak nie. Ons het nodig om Christus sentraal te laat staan en dan die sentrale punt te wees. Dis waarom die nagmaal en die gebeurtenis daar rondom nooit die groot gebeurtenis as sulks moet wees nie. Dis ongelukkig so dat baie kerke die gebeurtenis groter maak as dit waarna hierdie gebeurtenis verwys. Die doel van die sakrament is om Christus sentraal te laat staan. En ook by die doop van kinders word daar partykeer so 'n groot ophef van die gebeurtenis as sulks gemaak dat die God wat die gebeurtenis ingestel het vergeet word. En ons gaan in die weke wat kom, gaan ons meer in diepte kyk na die verbond en die tekens van die verbond, die doop en die nagmaal. Hierdie is dien as inleiding daarvan. Ons het ook nodig om te weet, wat is sakramente? Wat is sakramente? Dit vraag 66. Die antwoord is, dit is sigbare heilige tekens en seels wat God ingestel het om ons deur die gebruik daarvan die belofte van die evangelie nog beter te laat verstaan en te beseel. Hierdie belofte is dat God ons vanweë enige offer van die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Teken en 'n seël. Wat beteken dit? Ursinus sê dat elke seël is 'n teken, maar dat elke teken is nie 'n seël nie. Nou kom ons begin by die teken. Wanneer ons na die sakramente kyk, die doop het water as 'n teken. Die nagmaal het die brood en die wyn as tekens. Daardie tekens wys heen na iets. Die water by die doop, die reinigingsaspek wat in Christus te vind is. Die beker en die brood, 'n heenwysing na Christus, die stort van sy bloed en die liggaam van Christus wat vir ons gebreek is. So dis die tekens wat vir ons, daar soos simbolies, iets van Christus wat hierdeur in die teken saamgevat word. Die seël gedagte is, as ons dink in die Ou Testament veral, dat 'n koning dan sy seëlring geneem het en sy seël geplaas het byvoorbeeld op 'n wet. Dit is om daar die waarborg te gee van die wet wat uitgevaardig is, dat dit die volle mag en die belofte van die koning agter dit het. Die seël wat dan gepaard gaan met die nagmaal en die doop is die belofte wat dan gepaard gaan met die teken. En wat is hierdie belofte? Katekismus sê hierdie belofte is dat God ons vanweë die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Hiervan kan ons verseker weet dat saligheid
is alleen uit genade. Daarom moet dat ook verstaan word wanneer ons naar die reformatoren kyk en hulle werke en dat asof dit lyk asof hulle naar die sakramente verwijs as iets wat saligheid gee, moet ons besef dat dit wat hulle alreeds gesê het, is dat ons saligheid slechts uit genade ontvang. En dit is ook wat ons hier in die Heidelbergse Katechismus kry. Slechts genade. Maar omdat hier die teken en die seel so 'n noue verwysing het na dit wat Christus gedoen het, daarom kan dit baie keer, as dit misverstaan word, en die mense wat dit misverstaan, hoor dan, maar ons ontvang saligheid deur die tekens en die seels. En dit is nie so nie. Dis 'n heenwyse na dit wat Christus gedoen het. En daarom sê die katechismus dit baie helder en duidelik, dat dit eintlik vir ons wys dat ons saligheid uit genade alleen is. Uit genade alleen is. So dit is nodig vir ons om hierdie belangrike kwessies uit te lig. Vraag en antwoord 67. Is die woord en die sakramente albei daarvoor bestem om die geloof op die offer van Christus aan die kruis as die enigste grond van ons saligheid te wys? Antwoord ja, seker, want die Heilige Gees leer ons in die evangelie en verseker ons deur die sakramente dat ons volle saligheid op die enige offer van Christus wat aan die kruis vir ons gebring is. So dit is duidelik daarom dat dit wat God vir ons deur die sakramente toon, deur die versterking van die geloof, die prediking van die woord en die gebruik van die sakramente. Waarom hierdie vraag dan? En ons moet dit sien in die lig waarin dit gestel is, Ursinus wat dan antwoord gee teenoor dit wat in die Roomse kerk gebeur, dat daar 'n geweldige klem gelê word op die sakramente en nie balans gehou word met betrekking tot die prediking van die woord nie. En so daarom sien ons dat dit vooral in die Roomse kerk baie skeef getrek word. Wanneer jy binne in 'n Roomse kerk instap, dan sien jy dat die altaar voor is, daar waar die Roomse mis dan vanuit bedien word, die sakrament bedien word, is in die middel en die kansel teen die muur, een kant. En so is die hele prentjie word skeef getrek, maar binne in die gereformeerde tradisie is dit in balans dat die prediking van die woord vir die gelowiges dan gegee word vir die versterking van hulle geloof en ook die sakramente. Vraag en antwoord 68. Hoeveel sakramente het Christus in die nuwe verbond of Nuwe Testament ingestel? En hier lyk dit asof hierdie vraag dalk 'n onbenullige vraag kan wees. Maar dit is nie 'n onbenullige vraag nie, want die Roomse kerk het 7 sakramente. Hulle sakramente is dan die doop en dan die nagmaal wat eintlik dan die Roomse mis genoem word, die aanneming van lidmate, die sondebelydenis of boetedoening voor 'n geordende Roomse priester in die bighoekhokkie, die salwing met olie van die siekes, die huwelik en die bevestiging in die ampte van die diakens, priesters en biskoppe. Protestante het gesê nee, Christus se eksplisiete opdragte wat die sakramente is 2, die doop en die nagmaal. So nou dat ons hierdie kennis het, wat verwag God van ons? Volgens Nederlands geloofsbelydenis artikel 29 moet ons die sakramente natuurlik reg bedien. Dit is deel van die kenmerk van die ware kerk. Want dit is heilige sakramente en dit moet heilig gehou word. En ons moet toesien dat dit nie ontheilig word nie. Dat ons nie die sakramente as gewoonte en bygeloof gebruik nie, maar dat ons dit sy plek sal gee soos wat God dit beskik het. Ons moet besef dat die boodskap
tekens oordra, hierdie tekens dra een boodskap oor, en dit ons een seel van die belofte van God gee. Dit moet ons ook laat weet dat ons goed moet voorbereid wees om die sakramente te kan ontvang en ons beloftes na te kom om hierdie leer aan ons kinders oor te dra. Gelowige, God het ons beloftes gegee, tekens en beloftes gegee, tekens en seels. God het die opdrag vir die sakramente deur sy woord aan ons gegee en gekommunikeer. God skenk ons geloof op grond van sy woord en hy versterk die geloof wat hy aan ons geskenk het deur sy woord en deur die sakramente. En hy lig sy beloftes op grond van hierdie sakramente aan ons uit, dat hy sy seun vir ons gestuur het, om terwille van ons sondes deurboor te word, om die sonde te dra. God het sy seun vir ons gestuur, en ons kan die wete hê dat God wil ons God wees. Daarom, soos die Dordtse leerreëls ook sê, dat ons onsself moet reken as deel van die uitverkorenes, ons wat glo in Christus as die enigste verlosser en saligmaker. Kind van God, daarom bied die sakramente vir ons groot troos. Maar dit het ook 'n waarskuwing, want elke verbond het twee kante, en dit sal ons ook in die weke wat kom klem op lê. Om God lief te hê en ons naaste lief te hê, om gehoorsaam te wees aan die opdragte wat God aan ons gee. Uit dankbaarheid vir wat hy deur sy seun vir ons gedoen het, dat ons in dankbaarheid sal leef en ons beloftes nakom om ons kinders in die weë van die Here groot te maak. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank U vir U tekens wat U ons gee, heerlike en liefdelike en heilige tekens. Help vir ons dat ons dit op 'n voor God waardige wyse sal gebruik en suiwer sal hou, en dat ons die verkondiging van die boodskap wat deur hierdie sakramente na ons toe kom as kosbaar sal hou, Christus sentraal sal stel, U naam sal verheerlik, en Here, dat daar 'n diepe dankbaarheid in ons harte sal wees, sodat ons kan uitleef tot verheerliking van Uself en tot uitbreiding van die koninkryk. Bid ons dit in Jesus naam. Amen. Ek wil u herinner aan die offergawes wat u kan maak. U kan op ons YouTube se inligtingsblokkie kan u gaan klik. Dan is die bankrekening nommers van die ouderlinge, die diakens en die susters is daar. U kan ook na die skakel gaan kyk van die diakonie, en die diakonie, die skakel wat hulle dan daar het, is na die zapperkode wat jy ook kan gebruik vir inbetaling vir hulle. En ons wil u aanmoedig vir wie dit moontlik is om dan vir ons die offergawes oor te betaal. Ten slotte wil ek aan u voorhou Psalm 128: soos jong olyfboomplante wat uitspruit sterk en fris, so bloei aan alle kante jou kinders om jou dis. O wie van die getal is, hy wat die Here vrees, vir wie God een en al is, hy sal geseend wees. Vers 4, mag ryke seëninge uit Sion jou bedou, mag jy die goeie dinge van Sion stad aanskou, mag jy nog op jou bede 'n nakroos seën verkry, en God van alle vrede mag Israels vrede bly. Kom ons ontvang nou die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.